Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Die enigste keer wanneer 'n onmoontlike situasie jou kan intimideer, is wanneer jy uit jou eie krag en vermoë na daardie situasie kyk. Maar wanneer jy jou afhanklikheid van God erken, hoef dit jou nooit te intimideer nie. Want dan kyk jy na die situasie vanuit God se krag en vermoë. En niks is onmoontlik by God nie. Die Bybel sê in Lukas 1 vers 37: Want geen ding sal by God onmoontlik wees nie. So in plaas daarvan om geïntimideer te word deur 'n onmoontlike situasie, laat dit jou eerder motiveer om meer van God afhanklik te wees. Hoe gouer jy ophou probeer om alles uit jouself te maak werk en te verander, hoe beter af sal jy wees. God seën ons wanneer ons ons totale afhanklikheid van hom erken. Dit beteken om te bid en ten volle op hom te steun nog voordat jy iets aanpak, en om aan te hou bid en op hom te steun totdat jy die eindstreep bereik. Dit beteken ook dat as God vir jou sê om iets te doen en jy probeer om dit uit jou eie krag uit te doen, jy sekerlik sal misluk. En soms sal hy toelaat dat ons oor en oor dieselfde foute maak, totdat ons by 'n plek kom waar ons soos Paulus kan sê in 2 Korintiërs 3 vers 5: Nie dat ons uit onsself bekwaam is om iets as uit onsself te bedink nie, maar ons bekwaamheid is uit God. Jy sien, dit is juis wanneer ons aan die einde van ons vermoë en hulpbronne kom, dat God se krag inskop. So in plaas daarvan om op jou eie krag en hulpbronne te steun, maak seker dat jy heeltemal en uitsluitlik op God staat maak. Here, vandag erken ek my totale afhanklikheid teenoor U. Help my om nie my eie planne te maak en dan U te vra om dit te seën nie, maar om eerder van die begin af my afhanklikheid te erken, sodat U seën outomaties daarop sal rus. In Jesus naam bid ek dit. Amen.